Terug in die toekoms word met trots aangebied deur die Investec Opportunity Fund. Moenie risiko vermy nie, bestuur dit. Dis skuins na kwart oor 6. Ons gaan voort met RSG Geldsake, ons markkommentator vanaand, Theo Vorster, beleggingsbestuurder by Galileo Capital. Die Johannesburgse aandelebeurs, die sak ietwat terug en die rand verstewig redelik. In die buitenland is Duitsland se DAX rondom 1% positief en in die VSA is Wall Street redelik negatief. Dit onderwyl daar steeds kommer oor die finansiële posisie van Duitsland se Deutsche Bank bestaan en terwyl 'n hoë vlak Suid-Afrikaanse afvaardiging van politieke en sakeleiers vandag met beleggingskonferensies in Londen en New York begin het om te keer dat die land se kredietgradering kort voor lank tot rommel afgeskaal word. Theo, kom ons begin by die Deutsche Bank. Bekommerde RSG Geldsake luisteraars, die stuur e-posse oor wat die situasie vir beleggers of beleggings soos DBX trekkers beursverhandele fondse en dies meer inhou. Wat is Deutsche Bank se jongste posisie? Andries, eerstens, mens moet onthou so 3 maande gelede het die IMF 'n verslag oopgestel oor die gesondheid van banke spesifiek in Europa. En daar het hulle uitgelig dat die grootste risiko vir die banksektor in die wêreld is Deutsche Bank. Nou as 'n mens kyk na Deutsche Bank wat hierdie posisie nou aangehelp het die laaste ruk was 'n boete van $14 miljard wat deur die VSA reguleerder op Deutsche Bank gehef is rondom transaksies wat hy instrumente verkeerd verkoop en bemark het hierso in 2008. Die gerugte is dat daai boete heel wat kleiner gaan wees, dat dit hierso tussen $5 en $6 miljard gaan wees, wat steeds 'n massiewe bedrag is. Nou Deutsche Bank het genoeg kontant, is winsgewend, maar as jy na die struktuur kyk van die kapitaal en jy kyk na hierdie tipe boete, sal Deutsche Bank 'n regte uitgifte moet doen een of ander tyd. Nou wat dit hierop neerkom is daar spekulasie rondom hoe gesond Deutsche Bank is, hoe diep hierdie moeilikheid is en waarom mense terugtrek na Suid-Afrika toe is. Ons het op ons mark die DBX trekkers wat jy internasionale blootstelling kan koop deur 'n instrument. Nou Deutsche Bank of die DBN trekkers, DBX trekkers moet jy onthou is wat hulle in Engels sê exchange traded funds, beursverhandelde fondse. Dit beteken jou bate of jou teenparty is nie Deutsche Bank nie. Jou teenparty is basies 'n mandjie in van die onderliggende instrumente. So daar behoort nie 'n probleem te wees nie. Dis 'n goed gevestigde struktuur, dis 'n goed gevestigde infrastruktuur waar hierdie verhandel word, daar's 'n regs kontrakte wat hierdie goed reguleer. So as jy 'n DBX trekker het of 'n beursverhandelde fonds, is behoort daar geen probleem te wees nie. Waar 'n mens wel net 'n paar vrae kan vra is by exchange traded notes. Dit beteken waar jou teenparty die bank se balansstaat self is en nie die onderliggende mandjie. Weereens, ek dink nie ons gaan groot probleme hê by Deutsche Bank nie. Ek dink nie daar's 'n risiko nie, maar as jy versigtig is, as jy bang is, maak net seker dat jy nie die exchange traded notes besit nie. Daar is enkele van hulle op ons beurs genoteer. Hoewel ek nie dink dis 'n massiewe probleem nie. As jy ongemaklik is, kan jy van die exchange traded notes ontslaa raak, maar nie van die exchange traded funds nie. Dit word apart van die bank se balansstaat genoteer. Theo, dan Suid-Afrika se hoë vlak opmars na die 2 beleggingskonferensies in Londen en New York om rommelstatus af te weer. Hoe gewigtig is die Suid-Afrikaners se taak? Andries, ek dink dis 'n baie groot verkoopstaak wat hier op hande is. Ek sien as 'n mens kyk na die samestelling van die afvaardiging, dis regtig 'n swaar gewig afvaardiging van die minister van finansies, die president van die reservebank en uitvoerende hoofde van verskeie van ons toonaangewende besighede. Maar ek dink tog 'n mens het met die naweek wat kom 'n aankondiging Vrydag nie raak gesien nie. Suid-Afrika het Vrydag $3 miljard in Amerikaanse markte nuwe kapitaal gaan trek, uitgifte uitgereik. Dis so R40 miljard. Nou, wat interessant is, $2 miljard hiervan word terugbetaal oor 'n 12-jaar periode en $1 miljard oor 'n 30-jaar periode. Hierdie was 2,5 keer oorskryf. Dit beteken, vir elke dollar wat Suid-Afrika wou geleen het, $2,5 was beskikbaar om te leen, wou graag aan ons geld leen. Maar die ander belangrikheid is, dis die laagste dollar rentekoers waarin teen Suid-Afrika nog ooit geld geleen het. Ons het die 12 jaar geld geleen, die $2 miljard vir 12 jaar teen 4.3% per jaar en die $1 miljard oor 30 jaar teen 5%. Dit is die laagste waarteen ons nog
langtermyn dollars geleen kon kry. En ek dink 'n mens vergeet baie keer hierdie tipe goed dat daar is steeds op tyd vir die rentekoerse wat in Suid-Afrika verdien kan word en ek dink dis iets wat mense nie altyd raak sien nie. Ons markkommentator vanaand is Theo Vorster. Terug in die toekoms is met trots aangebied deur die Investec Opportunity Fund. Moenie risiko vermy nie. Bestuur dit.